sy vriende en familie. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om sommer daar by jou, saam met jou, in jou huis, op foon, saam met jou te wees. Hoe cool is dit? Jy wat nou vir my moet kyk, maar dit is nou maar so, dit is nou hoe jou aand lyk vir vanaand. Maar ons is baie opgewonde as jy saam met ons ingeskakel is, hier so by Nuwe Lewe se Lewensstroom om 6. Ons is so bly, elkeen van julle is deel van die diens. So daar waar jy is,